Tyd vir 'n klipkouer kragklont wat 'n addisionele bonusvraag en antwoord is van my onderhoud met Fani Huber. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. As jou hulpbronne onbeperk was, wat sal jy onmiddellik verander of verbeter in jou besigheid? Ek sal sorg dat my werknemers baie beter lewe kan lewe. Nie dat hulle swaar kry en agtergeblewe is nie, maar net om vir hulle te sê dankie vir dit wat hulle doen. Dankie dat jy geluister het. Onthou om te luister na die volledige episode. Laat die wiele rol.